Het jy ook gehoor hoe moeg is mense? Mense is moeg in Desember. Moeg gewerk, moeg vir alles. Dit lyk vir my dit is verpligtend om in Desember moeg te wees. Ek is bly as jy vakansie het en geniet dit. En natuurlik mag 'n mens ook moeg wees. Maar kom ons fnuik moegheid. Sjoe, het jy al so 'n woord gehoor? Nou die dag loop ek weer hierdie ou Afrikaanse woord raak, fnuik. Dit is om iets te systap. Nou ek is 'n moegheid fnuiker. Nou skep ons daarom vir jou groot Afrikaanse woorde, nê. Nee. Maar ek en jy is geroep om ook hier in hierdie Kersgety, soos wat ons deur die res van die jaar doen, vir Jesus te lewe. Elke dag is Jesus se dag. In Kerstyd herdenk ons sy veilige aankoms hier tussen ons, sy goeie aankoms. Hoor ons saam met die engele hoe die sang deur die hemelruim weer klink dat Christus vrede op aarde bring. Maar weet jy wat? Nee, ek wil elke dag so leef. En as ek so leef, dan fnuik ek moegheid. Dan as ek 'n moegheid fnuiker vir goeie Afrikaans, dan loop ek my lewenspad saam met Jesus. Hy is die Here. Hy is die Seun van God. Hy is die een wat gekom het sodat donker sal vlug, sodat lig sal skyn, sodat dood sal gaan en lewe sal leef. Hy is die ware lig, die ware lewe. Hy is die rede vir die fees. He is the reason for the season. En daarom, of ek moeg is en of ek uitgerus is en of ek uitgeput is en of ek uitgebrand is, maak nie saak waar ek is hierdie tyd van die jaar nie. Jesus nooi my om saam met hom die lig vir die wêreld te leef. Mag jy en ek ook sy teenwoordigheid in hierdie feesseisoen feestelik beleef.